Gemeente, ons is vanmôre hier saam omdat die Here ons hiertoe geroep het. Die Here wil sy verbondsvolk ontmoet. En kom ons verklaar dan ook ons afhanklikheid van die Here met die woorde van Psalm 124 van vers 8. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Die Here seën ons vanoggend hier as sy verbondsvolk met die woorde van 1 Timoteus 1 vers 2. Genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en Christus Jesus ons Here. Amen. Kom ons sing ons lofpsalm saam, Psalm 145 vers 1, 2, 3 en 5. Ek lees vir u voor vers 1 en vers 2. U naam, o Heer, so hoog in heerlikheid, wil ek verhef vir ewig en altyd. U koningseer, wat alle kroon oorstraal, wil ek verhoog in onvermoeide taal. Die woord onvermoeid kan ons ook vertaal sonder om moeg te word. Dit gee ons ook die gedagte van dat dit vir ewig en altyd aangaan. Ons wil vir ewig die Here loof. Kom ons sing Psalm 145 vers 1, 2, 3 en 5 terwyl ons staan. Gemeente, terwyl ons so staan, kom ons bely ons geloof saam in die kerk oor al die eeue en ook saam in die kerk oor die hele wêreld deur dit saam te lees uit die geloofsbelydenis, die apostoliese geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk,
die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Ek kan weer sit. Gemeente, kom ons luister na die wet van die Here soos wat het vir ons opgeteken is in Exodus hoofstuk 20. Toe het God al hier die woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slavenhuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneerde beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Heere jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Heere die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. En toe die hele volk die donderslae en die blitse en die geluid van die basyn en die rokende berg bemerk, het die volk dit gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan. Tot sover, kom ons sing. As antwoord op die wet van die Here, Psalm 78 vers 20, gelyk voorheen was hul afvallig weer, het was God verlating en gemurmureer. Die Gods verbond het hulle nie gehou, en soos hul vaders was hul ook ontrou, net soos 'n boog wat tot verweer gehef bedrieglik soek en dan geen doel kan tref. Ons sing hier van die volk wat Godse verbond nie gehou het nie, en ons gaan ook vooral dit sien, in die erediens en die prediking vanoggend. Kom ons staan en sing ons Psalm 78 vers 20 waarna ons saam bid.
Ons hemelse Vader, mag U naam geheilig word. Mag U koninkryk kom. Mag U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Vader, mag het ook so wees hier in die eredienst vanochtend. Mag het nie oor ons gaan nie, maar mag ons besef dat het gaan oor U en wie U is. En die hele wereld bestaan omdat U dit geskapen het. As ons die wet lees, dan besef ons hoe sondig is ons. Ons kon gesing het hoe bedrieglik ons is in onszelf, hoe ons die verbond verlaat telke male weer in ons levens. Ons soek U nie, Here nie, want ons is sondig. Ons is sondig, maar toch het U ons hier by mekaar gebring vanochtend. Wat een genade is het nie, Vader, en ons wil U daarvoor loof en prijs en dank. U wil ons ontmoet. Wat een gedachte is dit nie. U wil U volk seën hier in die eredienst. Vader, ons loof U daarvoor. Vader, U het U seën gestuur. Daarom kan ons weer U wet hoor. Hy het U wet ten volle gehoorsaam. Ons staan nie meer onder die wet nie, die wet kla ons nie meer aan nie. Met blydskap kan ons nou die wet ook nastreef uit dankbaarheid. Vader, wees met ons as ons die woord oopmaak. Spreek toch met ons, Vader. Mag ons U woord hoor. Wees met die verklaring en die toepassing van die woord. Mag U woord in ons levens insny en deerdring tot in ons diepste wesens. Wil U met my wees wat U woord moet bring? Maar wil U wees ook met elke hoorder, sodat die woord nie stop voor hulle, maar mag U woord indring tot in die diepste wesens. Mag U woord ons verander. Vader, U bewerk dit deur U woord en U Gees wat so kragtig in ons werk. Daarom wil ons toch smeek vanochtend, Here, werk toch deur die Gees in ons harte. Mag ons verander wees as ons hier uitgaan vanochtend. Mag ons lewens gaan ondersoek. Mag ons die eredienst wil gaan voortsit in ons lewens daar buite. Ons bid het van U Vader in nietige afhanklikheid. Ons is swak, ons is klein, en ons is in alles van U totaal afhanklik. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Gemeente, kom ons sing as antwoord op die gebed, Psalm 119. Ons sing daarvan vers 29 en 33. Ek lees aan die voor vers 29. Laat hul weer met my vergader wat die naam van harte vrees, dat ons in U woord verenig een gemeenskap weer kan wees. Laat my hart maar net opreg wees voor U oog wat alles sien. Dan sal my geen skaamte oorkom nie as ek U van harte dien. Ons sing ook hier van een gemeenskap wat ons is, alleen in Christus, en ons gaan ook daarop let in die prediking. Psalm 119 vers 29 en 33 terwyl ons staan.
Geliefde gemeente, kom ons luister in die woord van die Heere vanochtend uit Exodus hoofdstuk 24. Voor ons lees, wil ek net bykie die context gee van hierdie gedeelte waar het staan. Ons het vanochtend uit die wet van die Heere gelees uit Exodus hoofdstuk 20. En net na hoofdstuk 20 vind ons die gedeelte tot en met hoofdstuk 23 wat bekend staan as die verbondsboek. Daarin gee die Heere al die ander insettinge oor die verbond, hoe die volk moes lewe. En dan vind ons hoofdstuk 24, en dan van hoofdstuk 25 kom al die voorskrifte oor hoe die tabernakel gebou moes word. En dan gaan die geskiedenis weer aan in hoofdstuk 32. Kom ons lees dan Exodus hoofdstuk 24. Die Heere het vir Moses gesê, klim die berg op na my toe, jy, Aaron, Nadab en Abi en 70 leiers van Israel. As jylle nog ver is, moet jylle al voor my buig. Dan moet jy, Moses, alleen naderkom na my toe. Die ander moet nie saam met jou naderkom nie. Die volk mag ook nie saam met jou opklim nie. Moses het toe al die gebooie en bepalings van die Heere aan die volk gaan bekend maak. Hulle het soos een man gesê, ons sal alles doen wat die Heere beveel het. Toe het Moses al die gebooie van die Heere neergeskryf. Vroeg die volgende ochtend het hy aan die voet van die berge altaar gebou van 12 klippe vir die 12 stamme van Israel. Hy het toe van die jong Israeliete gestuur om bulle as brandoffers en maaltijdoffers vir die Heere te offer. Moses het die helfte van die bloed in bakke gehou en die ander helfte op die altaar gesprinkel. Hy het die verbondsboek geneem en het vir die volk voorgelees. Hy het gesê, ons sal alles doen wat die Heere beveel het en daaraan gehoorsaam wees. Moses het toe die bloed gevat en op die volk gesprinkel terwyl hy sê, dit is die bloed van die verbond wat die Heere op grond van al hierdie gebooie met julle gesluit het. Moses, Aaron, Nadab en Abi en die 70 leiers van Israel het toe die berg uitgeklim. Hulle het die God van Israel gesien. Onder sy voete was 'n plaveisel soos safiersteen, so blauw soos die hemel self. God het geen hand teen die leiers van Israel gelig nie. Hulle het hom gesien en daarna het hulle geëet en gedrink. Toe sê die Heere vir Moses, klim nou die berg verder uit na my toe en vertoef daar dat ek vir jou die platklippe kan gee waarop ek die wette en gebooie neergeskryf het vir die onderrig van die volk. Moses en sy assistent Joshua is toe hoor teen die berg van God op. Vir die leiers het Moses gesê, wag hier vir ons totdat ons na julle toe terugkom. Aaron en Hur is hier by julle. As iemand 'n probleem het, kan hy na hulle toe gaan. Terwyl Moses die berg uitklim, het 'n wolk dit omhul. Die magtige teenwoordigheid van die Heere het op Sinaï berg gebly, en 6 dae het die wolk die berg omhul. Op die 7de dag het die Heere uit die wolk na Moses geroep. Die magtige teenwoordigheid van die Heere het vir die Israeliete gelyk soos 'n gloeiende vuur op die berg. Moses het toe die wolk ingegaan en nog verder boontoe uitgeklim. Hy het 40 dae en nagte daar gebly. Tot sover uit die woord van die Heere. Ek wil graag ook uit die 33-53 vertaling net paar verse lees. Ek wil graag vers 16 net lees. In die 83 vertaling lees hy soos volg, die magtige teenwoordigheid van die Heere het op Sinaï berg gebly, en 6 dae het die wolk die berg omhul. In die 33-53 vertaling lees ons die volgende, en die heerlikheid van die Heere het op die berg Sinaï gebly, en die wolk het dit 6 dae lang oordek, en op die 7de dag het hy na Moses geroep uit die wolk. Ek wil ook weer ons fokusvers herhaal, en ons fokusvers vanochtend is vers 7 en 8. Ek lees dit ook voor uit die 33-53 vertaling.
En hij is Mozes en hij het die boek van die verbond geneem en het voor die oren van die volk gelees. En hulle het gesê, alles wat die Heere gespreek het, sal ons doen en daarna luister. Toen neem Mozes die bloed en gooi dit uit op die volk en sê, dit is die bloed van die verbond wat die Heere met julle gesluit het op grond van al hierdie woorde. Die van u wat Bybels hier het, kan gerus u Bybels oophou, want ons gaan vooral die gedeelte so volg in die skrif. Het sal handig wees as u dit ook so kan oophou en volg. Geliefde gemeente van ons Heere Jesus Christus, wat gedagtes bring bloed by u op? Het laat u miskien onrustig voel. Iemand het dalk seer gekry. Ek koppel dit dalk aan iemand wat erge pyn ervaar. Of iemand is dalk selfs oorlede. Ons gaan juist vandag hoor wat bloed vir die volk Israel beteken het. Maar ons gaan daarmee saam ook hoor wat bloed vir ons vandag beteken. Alleen vanweë bloed kon die volk Israel voor God die Allerheilige staan. Net so kan ons ook vandag alleen vanweë bloed voor die Allerheiligste God staan. Alleen deur bloed het die volk gemeenskap gehad met God. En net so het ons ook alleen vanweë bloed gemeenskap met God. Kom ons gaan kyk dan na Exodus 24 aan die hand van die volgende thema. God verbind homself deur 'n bloedverbond aan een totaal onrein volk om een levende gemeenskap met hom te hê. Ek herhaal vir die weer die thema. God verbind homself deur 'n bloedverbond aan een totaal onrein volk om een levende gemeenskap met hom te hê. Die eerste gedachte waar ons gaan kyk vanoggend is God se verbond met een totaal onrein volk. Geliefdes, God is heilig, heilig, heilig. Dit sien ons al reeds in die eerste vers van Exodus 24 raak. Moses ontvang daar die opdrag, klim na die Heere toe op. In hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, word die woorde vir opklim of opgaan, minstens 7 keer in hierdie gedeelte gebruik. Dit wil toch vir ons iets besonders sê, vir ons iets besonders leer. Die Heere is nie soos sy skepping nie. Die Heere is baie ver verhewe bo sy onwaardige slawe volk. Die Heere is die heilige God. Ons kan hom nie met iets vergelyk nie. God se grootheid kom duidelik na vore in hierdie gedeelte wat ons gelees het. Sien nie raak hoe vers 10 vir ons iets wil beskryf van God se grootheid en sy majesteit? Onder sy voete is dit soos 'n vloerwerk van safier en so helder soos die hemel self. Safier is 'n helder blou steen en dit is ook baie hard. Dadelik vind ons die woordjie soos hier. Wanneer God beskryf word, is dit byna onmoontlik om dit in woorde te doen. En die oudstes sien alleen maar die gedeelte onder sy voete raak. En alleen daarie kan nie anders beskryf word as deur middel van 'n vergelyking nie. God is heerlik. En ons kan hom nie deurgrond nie. God se grootheid en sy heerlikheid kom ook so na ons in vers 16 en vers 17. Weer eens sien ons daar dat die woordjie soos gebruik word. Weer eens 'n vergelyking. God se heerlikheid is vir die volk soos 'n verterende vuur. Nie van u wat al met veldbrande te make gehad het, sal weet hoe verwoestend so 'n vuur is. Ons kan nie eers naby aan so 'n vuur kom nie. Iets hiervan wil vir ons leer van hoe God se heerlikheid is. In vers 1 kry ons nog 'n gedagte wat vir ons nog meer wil leer van God se heiligheid en sy heerlikheid. Moses en die oudstes ontvang die opdrag daar, buig julle neer van ver af.
God is alle respect waardig. Die oudstes is onwaardig voor die Here. Hulle moet voor die Here neerbuig. Op hulle knieën moet hulle sak met hulle gezicht naar die grond en hulle handen vooruit uitgespreid moet hulle neerbuig voor God. Want alleen God is alle respect waardig. Sien jy hoe die mens totaal weerloos is as hy in daardie positie lê? Enige iemand kan enigiets aan hom doen as hy so neerbuig voor die Here. Hy is totaal weerloos. Dis hoe die oudstes is voor God die allerheiligste. Totaal weerloos. Hulle kan hulle self maar net totaal aan hom oorgee. In skerp contrast met God se heiligheid staan die mens se kleinheid en sy onheiligheid. Duidelik merk ons dit in vers 2 van ons gedeelte. Daar staan dat die volk nie saam met Moses en die oudstes mag opgaan nie. Nee, die volk is onrein. In die boek Leviticus leer ons wat het beteken as iemand onrein is. So iemand wat onrein is, moes in afsonderling bly. Hy was nie waardig om in die gemeenskap van die volk in te kom nie. Net so is die volk van die Here ook nie waardig om in die gemeenskap van die Here in te kom nie. In die vorige gedeelte van Exodus sien ons dit ook duidelik hoe onwaardig die volk is. Die volk moet daar in Exodus hoofstuk 19 en 20 moet hulle die wet van die Here ontvang, maar die volk is onheilig. Twee keer in daardie gedeelte lees ons dat die priesters en die volk hulle selfs moet heilig, sodat die Here nie teen hulle losbreek nie. Nadat hulle die wet ontvang, is daar donderslae en blitse en rook en 'n berg. En dan pleit die volk eerder dat Moses vir hulle moet intree, want anders sterf hulle. Die volk kan geensins voor God se heerlikheid bestaan nie. Geliefdes, ons sien die omvang van hierdie onwaardigheid van die volk ook baie duidelik in die gedeelte hierna raak. In die laaste vers van Exodus 24 wat ons saam gelees het, lees ons daar dat Moses vir 40 dae en 40 nagte op die berg was by die Here. En in Exodus 32 gaan die geskiedenis aan terwyl die Moses nou op die berg is by die Here. En meeste van ons sal dan waarskynlik die geskiedenis ken van die goue kalf. Daar waar die volk so gruwelik sondig en die goue kalf aanbid. Hulle kon nie eers vir 40 dae die verbond van die Here gehou het nie. En dit was so 'n visuele gebeurtenis gewees. Dit was baie moontlik dat daar nog op hulle klere die vlekke van die bloed was. Toch kan hulle nie vir 40 dae die verbond van die Here gehou het nie. Hier in ons teksvers het hulle nog plegtig beloof vir die Here. Alles wat die Here gespreek het, sal ons doen en daarna luister. Maar die Here se volk is net so swak en onrein en onwaardig. En ons geliefdes, besef ons hoe klein is ons nog voor God die Allerheiligste? Hoe sien ons ons eie onreinheid en ons onwaardigheid voor die Here raak? Stem jy saam dat ons net so onwaardig is soos die volk Israel? Die vraag wat ons dan vir mekaar moet vra is, waarin vlug ons in ons onwaardigheid? Hoe gereeld vlug u nog na die Here toe in die gebede? Hoe gereeld vlug u nog na die woord van die Here toe om sy stem daar te hoor? Geliefdes, ons is onwaardig. Toch is die geleese gedeelte wat ons gelees het aangrypend. En dit vul ons weer met hoop. Dit bring ons by ons tweede gedagte, God se verbond bestaan in bloed deur middel van 'n offer. In verse 3 tot 8 van ons geleese gedeelte vind ons 'n besondere paar verse. In verse 1 en 2 gee die Here vir Moses die opdrag. Maar ons lees dan eers in vers 9 dat hierdie opdrag uitgevoer word. Eers dan gaan Moses en die oudstes die berg op. En ons sien iets besonders hierin.
Die Heere laat sy verbondsvolk op een besondere manier achter. Een altaar word aan gebouw en die jongmannen word gestuur om offers vir die Heere te bring. Dan lees ons iets heeltemal onverwachts wat met die bloed gebeur en is vooral ingrijpend wanneer word iets met die bloed gedoen. En ons vind nie die gedachte baie keer in die skrif nie. Hiermee samen is het ook aangrijpend als ons moet denk dat hierdie bloed wat hier vloei, eindelijk die bloed van die volk moes gewees het. Wat gebeur eerste met die bloed? Moses neem die eerste helft van die bloed en hy gooi dit op die altaar uit. Ja, selfs die altaar moes gereinig geword het van die bloed. Selfs die volkse onreinheid het ook die altaar onrein gemaakt. Want daar is iets meer daarin dat die bloed op die altaar gegooi word. In die 33-53 vertaling, wat ons ook gelees het gedeeltes van, staan daar dat die bloed teen die altaar gegooi word. Maar in die 83 vertaling lees ons dat die bloed op die altaar gegooi word. Het wijst ook juist vir ons daarin dat die bloed opgaan naar die Here toe. Het wijst nie net alleen vir ons dat daar een verbinding is tussen God en sy volk nie, maar het wijst ook voor ons besonders dat die verbinding tussen God en zijn volk bestaan door middel van een bloedverbond. Daar is een bloedverbond tussen God en zijn volk. Die verhouding tussen God en zijn volk bestaan door middel van bloed. Geliefdes daarna word die bloed dan ook oor die volk gebesprinkel. En ons lees in Hebreërs 9 vers 22 die volgende. En bijna alles wordt met die bloed gereinig volgens die wet. En zonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Die bloed het die volk gereinig. Maar die bloed het verder ook nog een betekenis, een groter betekenis in die skrif. In Leviticus 17 vers 11 lees ons die volgende. Want die siel van die vlees is in die bloed. En ek het aan julle op die altaar gegee om vir julle siele versoening te doen. Want die bloed bewerk versoening deur die siel. Ook in Genesis 4 vers 10 lees ons die stem van die bloed van Abel wat na die Here roep. Bloed dui juis op lewe in die skrif. Bloed dui juis vooral op lewe in die skrif. En hierdie bloed word oor die volk uitgegooi. Die volk het weer nieuwe lewe ontvang. Hierdie bloed is daar weer een lewe van gemeenskap vir die volk. Hierdie bloed word hierdie bloedverbond van God met sy volk bekrachtig. Die verbond staan vas. Hierdie verbond het die volk weer lewe. Hierdie bloedverbond kan die volk ook een koninkryk van priesters en heilige nasie wees, soos wat ons lees in Exodus 19. Al is die Heere sy volk so onwaardig, toch sluit die Heere met sy volk een verbond. En die mens word nooit buiten rekening gelaten in die verbond nie. Selfs twee keer in ons geleese gedeelte lees ons dat die volk antwoord. In vers 3 en in vers 7 lees ons dit. Dit is amper asof daar een herhaling is. Maar jy moet mooi raak sien hoe vers 7 tussen vers 6 en 8 staan. Je moet mooi oplet op die volgorde hoe dit hier staan. Eerste lees ons in vers 6 dat die bloed in die altaar gegooi word. En daarna lees ons in vers 7 dat die boek van die verbond voorgelees word en die volk antwoord daarop. Terzijde links, besef ons ook hier weer dat die volk intiem deel is van Godse verbond. Godse verbond het ook eise en die volk moet antwoord op daardie eise. Ons kom terug, die bloed word op die altaar gegooi, die boek van die verbond word voorgelees en die volk antwoord. Maar kyk mooi dan hoe ons lees dat die volk eers antwoord en dan word hulle met die bloed besprinkel in vers 8. Sien jy ook hierin raak die onwaardigheid van die volk? Selfs hulle woorde wat hulle spreek moes as ware met die bloed besprinkel word. So swak is hierdie volk. Selfs ons beste offerandes aan die Here word ook met die bloed besprinkel.
alles wordt inderdaad door die bloed besprinkel. Alleen door die bloed is daar weer leven. Wat een besondere troos is nie daarin vir ons opgesluit nie. Denk terug aan u geloofsbelijdenis, liefde broer en sister. Daar het u ook plechtig beloof voor die Here en voor sy volk. Kom u dit nog na? Het u die Here van harte lief? Sien u nog van die wereld en sy begeerlikhede af? Sien raak geliefde hoe u alleen deur die bloed weer lewe ontvang het. Broers en sisters, hoe het u en ek weer lewe ontvang? Ons lees in Efesiërs 2, dat selfs twee keer lees ons daar, dat ons dood is as gevolg van ons misdade en ons sondes. Maar toch het ons weer lewe. Ons het weer lewe deur die bloed van onze Here Jesus Christus. Christus self sê meermale, ek is die brood van die lewe. Christus is ons middelaar. Hy is die middelaar van die verbond wat die Here ook vandag met ons nog sluit. En ons lees van hierdie verbond in Jeremia 31. In vers 31 staan daar die volgende. Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Deur die bloed van ons Here Jesus Christus is die nuwe verbond ook met ons bevestig. Deur Christus se bloed kan ons elkeen God persoonlik ken. Gemeente, wat 'n genade is dit dat ons in 'n verbond met God die Allerheiligste kan staan nie. Maar hoeveel meer genade is dit nie as God self die bloed voorsien vir hierdie verbond nie. Gemeente, sien raak die beloftes wat ons ontvang. Christus se bloed is vir ons die waarborg, die bevestiging van hierdie verbond met God. Wat troos is dit nie vir ons nie. Sy bloed het gevloei, sy bloed is genoeg. Sal hierdie nie wil maak dat ons juig van blydskap elke dag nie. Deur die bloed van ons Here Jesus Christus het ons weer lewe en kan ons in 'n lewende gemeenskap met God staan. Ons gaan dan nou ook laastens kyk en sonder na hierdie gemeenskap wat daar is. Moses gooi die bloed oor die volk en sê dan die volgende woorde in vers 8. Dit is die bloed van die verbond wat die Here met julle gesluit het op grond van al hierdie woorde. Hierdie woorde klink dalk vir u bekend. Matteus 26 vers 27 en 28 staan die volgende. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed. Die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. As ons dit hoor, geliefdes, kan ons nie anders as om in die nagmaal van die Here te dink nie. En hoe wonderlik is die nagmaal van die Here dan nie? En waar sien ons die God se verbondsvolk dan beter as by die heilige nagmaal? Daar kom die gelewende gemeenskap tussen God en sy volk ook mooi na vore. Daar het ons gemeenskap met God deur die werking van sy gees in ons. By die nagmaal word ons deur sy gees verbind aan Christus deur 'n lewende band. In Sondag 28 tot 30 bely ons ook dat ons verenig word met Christus deur die Heilige Gees. Tydens die nagmaal kry ons deel aan Christus deur die werking van die Heilige Gees. Broer en suster, soek jy nog gereeld die gemeenskap met die Here op. Verlang jy daarna om in gemeenskap met die Here te wees. Hier in die erediens, in besonder, maar ook in die alledaagse lewe daar buite. Soek jy nog die gemeenskap met die Here op in die gebede elke dag. Soek jy nog die gemeenskap met die Here op
en nie besig wees met sy woord. Sy woord wat ook nie geskei kan word van die werking van die gees nie. En dieselfde gees wat ons aan Christus bind, bind ons ook aan mekaar. Gemeenskap met Christus het ook gevolge. Gemeenskap met hom sal ook lei dat ons gemeenskap hier met mekaar het. In vers 3 van Exodus 24 lees ons ook daarom, besonder dat die volk geantwoord het met een stem. Het is vooral besonder dat het hier genoem word. Het dui ook juist daarop dat die volk een besondere gemeenskap met mekaar het. Net so ook ons, as Godse verbondsvolk vandag. En hierdie gemeenskap word in ons gewerk deur die Heilige Gees. Deur die Heilige Gees is ons bloedbroers en susters wat saamgebind word onder die hoof Christus. Die Heilige Gees word ons saamgebind onder een hoof, Jesus Christus. Hoe soek u dan ook die gemeenskap met die medegelowiges op? Verlang u om gemeenskap met hulle te hê op grond van Godse verbond? Hoe wys u daardie verlange in u aan die gemeentelede hier aan mekaar? Is daar hierdie gemeenskap in die huisgesin? Het u nog gemeenskap met mekaar rondom die eetkamertafel? Of het elkeen maar op sy eie gemeenskap voor die televisie? Televisie wat een van die grootste ewels is in ons samelewing vandag. Broers en susters, ons sien hierdie aangrypende gemeenskap raak in vers 11. Die oudstes gaan die berg op, hulle aanskou God en dan gebeur daar iets wonderliks. Daar staan dat hulle geëet en gedrink het. Dit dui ook weer eens op die wonderlike gemeenskap wat daar was. Die verbond is van krag gemaak en daar is weer vrede. Daar kan saam geëet en gedrink word. Daar is intieme gemeenskap met God. Hierdie gebeurtenis herinner ons ook aan Openbaring 19. Ons kan nie anders as om te dink aan die groot bruilofsmaal van die Lam nie. Daar gaan ons ook saam met die Here eet en drink. Met groot verlange sien ons uit na hierdie volkome gemeenskap met die Here. Ja, geliefdes, dan sal ons ook God aanskou in sy volle heerlikheid. Ons sal die Here ook weer sien, soos wat die oudstes hom gesien het. Maar hoe wonderlik is het nie, as ons hom sal aanskou, sonder om te sterf nie. Wat 'n belofte is het nie, wat op ons wag nie. Hou toch vast aan hierdie belofte, geliefdes. Nadat ons hierdie boodskap gehoor het, wil ek weer vra. Watter gedagtes bring bloed weer by u op? Roep dit by ook u nou die gedagte op van die bloed van ons Here Jesus Christus? Sy bloed wat gevloei het, waardeur ons ook een lewende gemeenskap met God het, maar ook een lewende gemeenskap met mekaar het. Sy bloed wat gevloei het, waardeur ons tot God staan in 'n bloedverbond. Sy bloed wat gevloei het, waardeur ons ware lewe het. Al is ons beste werke vol met sonde belaai, staan ons steeds in hierdie bloedverbond. Ja, deur die bloed van ons Here Jesus Christus is ons waardig om voor God te staan. Amen. Kom ons sing as antwoord op die prediking. Psalm 105 verse 5, 23 en 24. Psalm 105 vers 5, 23 en 24. Ek lees aan die voor vers 23. God het gedink uit welbehae aan sy verbond uit vroeër dae.
aan wat aan Abraham sy knecht in vrye guns was toegeseg. So het die Heere uit slavernij sy volk met blijdskap uitgered. Psalm 105 vers 5, 23 en 24 staande. Kom ons dank nou saam. Onse Vader in die hemel, hoe groot en lofwaardig is U nie. U is regverdig. U hoef nie aan ons te dink nie. Maar toch sluit U met ons een verbond. U dink aan ons. Ons staan tot U in een bloedverbond en ons het weer lewe op grond van die bloed wat gevloei het. Ons is nie waardig nie. Ons is so sondig hier, ons ook nou tot U bid. Maar ons het gemeenskap met U, die Heer, U Seun Jesus Christus. U het ons lief soos die appel van die oog. Ons as kerk hier is bruid van U Seun Jesus Christus. Hoe wonderlik is het nie dat ons bruid kan wees nie, Vader. Ons dank U daarvoor. Ons wil juig en ons wil U alleen bid, aanbid, Vader. En ons wil U lief hê met ons hele hart en ons siel en al ons kragte. Ons weet, ons kan dit doen alleen deur die Gees wat ons vervul. Die Gees wat werk deur die woord. Spreek toch met ons deur die Gees en die woord, Vader. Vader, ons bid vir die kerk reg oor die wêreld. Daar waar die kerk vervolg word, ons dra die kerk aan U op. Wil U hulle die genade en krag gee om staande te bly? Mag hulle ook daardeur groei in hulle geloof. Vader, ons bid ook vir die kerk hier. Wil U die kerk hier bewaar? Hou haar toch vas in die waarheid van die woord.
Mag hierdie gemeente hier toch haar roeping raak sien. Vader, mag elke lid sy geloofswerke toch volkome word. Ons dink, ons bid, Vader, vir die mans van die huis, die vaders as hoof van die huisgesin, wil jy met hulle wees, mag hulle taak en roeping sien, om kinders op te voed in die tug en vermaning van die Here. Vader, ons bid ook vir vrouwens, wat jy gegee het, jy het vir elke man ook een hulp gegee wat by hom pas. Hoe groot is haar taak ook nie om haar man te ondersteun en tot hulp te wees, maar om ook hulle wat afvallig te word en ongehoorsom te word, terug te win, alleen deur haar wandel en haar dade. Wil jy elke vrou ook kracht gee en wysheid gee om dit ook te kan doen. Vader, ons bid ook vir hulle wat nie in die huwelik staan nie. Jy het ook hulle geroep. Mag hulle ook besef hoe groot hulle taak is. En hulle roeping, miskien nie in die huwelik nie, maar op soveel ander plekke wil jy hulle ook gebruik. Here, gee toch vir elke lidmaat hier wysheid en vervulling met die gees om hulle taak en roeping uit te voer in die huisgesin. Ook in die gemeente. Ons bid vir elke broer en sister, en elke gemeentelid wat swaar omstandighede het, ons bid vir hulle wat ouderdom, wat oud is, ons bid vir hulle wat ernstig siek is, ons bid vir hulle wat weens nalatigheid nie hier is vanochtend nie, mag ons mekaar opsoek, Vader, werk toch in die gees in ons, dat ons mekaar sal vermaan, mag die liefde ook vir ons hier onder mekaar nog meer oorvloedig word. Ons bid vir die werksek wat ons ingaan, Vader, gee ons krag. Mag ons ons tyd gebruik tot die eer. Hoe kostbaar is die tyd nie wat die vir ons gegee het nie. Die tyd wat verby is, is verby, ons kan dit nooit weer terugkry nie. Lei ons toch, Vader, om dit te besef en ons tyd so te gebruik, tot u eer en verheerliking. Want jy is daar, en as ons u eer is daar vir ons ook vryheid. Mag ons dit besef. Vader, gee toch dat ons die rustdag deurbring tot u eer. Ons bid het, Vader, alleen deur genade. Ons bid het op grond van die bloed van ons Heer Jesus Christus. Amen. Gemeente, daar is nou tyd vir ons liefdegawe, waarna ons saam sing uit Psalm 111. Psalm 111, verse 1, 2, 3 en 5. Ek lees aan die voor vers 3. Vir almal wat om vrees het, hy hul spyse mildelik toeberei. Hy is aan sy verbond gedagtig. Hy het aan hul een erfdeel skoon, een land gegee om in te woon, deur dade groot en oppermachtig. Hier sien ons ook van die spyse wat ons gehoor het in die prediking en die Here se verbond. Ek lees ook aan u in vers 5 voor. Hy het sy volk bevry, bewaak, vir ewig sy verbond gemaak. Sy naam is vreeslik hoog verhewe. Sy vrees is wysheids aan begin. Kom wandel dan die heilsweg in. Aan hom sy ewig lof gegewe. Die woorde sy vrees is wysheid aan begin, is vertaal in die skrif ook, die vrees van die Here is die beginsel van die wysheid. Psalm 111 vers 1, 2, 3 en 5, sonder dat ek het weer aankondig. Daar is nou tyd vir die liefde.
Liefde gemeente, die Here stuur ons weg, ook met die wegstuurseën, om ook dit wat ons hier in die eredienste gaan hoor het, voor te gaan sit in ons alledaagse lewe. Ons kan het gaan voortsit in ons werkplek, by die school en in ons huise. Die Here seën ons met die woorde van Numeri 6 vers 24 tot 26. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.